Vir in die tonnel kyk ons na sokkernuus en dit is Engeland se manspan wat in die nuus is en dit gaan oor hulle aanpassing in warmer weer met die 2026 sokker wêreldbeker wat in Amerika, Mexiko en Kanada gespeel word. So Engeland se rugby of se sokkerspan eerder is baie besorg dat die bedompige weer in Amerika en in Mexiko en in Kanada vir hulle uitdaging gaan wees. Hulle begin nou al voorberei daarvoor om gewoond raak daaraan. En wat hulle doen is, hulle oefen blykbaar in tente wat verhit word en hulle is tans op 'n oefenkamp in Genova in Spanje. So is interessant wat hulle doen om aan te pas. Natuurlik in Engeland en Brittanje is daar glad nie bedompige weer nie en daar word bedompige weer verwag wanneer die toernooi 11 Junie volgende jaar in 2026 gaan begin. So dit is in drie lande, dit is in Amerika en Mexiko en in Kanada waar daar wedstryde gespeel word in 16 stede of in 16 stadions dan reg oor daai drie lande. En die finaal gaan gespeel word op 19 Julie en dit word gespeel by die MetLife Stadion. Is 'n baie groot stadion net so 'n paar kilometer vanaf New York en dit is dan 'n 2026 Wêreldbeker wat plaasvind volgende jaar, Engeland wat voorberei vir bedompige weer.